Here Jesus, baie baie dankie vir alles wat jy vir ons gedoen het, Here. Dankie Here vir Francis getuienis, dit lewe. Dankie Here. Dankie Here dat jy hom gered het, ek eer u daarvoor. En ek bid en vra Here, die Francis ook sal gebruik het u Here. Dat die lewe wat gered is, nie te vergeef sal verbygaan nie, maar dat dit sal gebruik word om mense na u toe te lei, en getuie te wees vir die wêreld. Ek bid en vra Here, kom werk my agter die kruis, kom help my, dat ek ook met sagmoedigheid en nederigheid en gebrokenheid die boodskap wat binne in my borrel oor te dra. Asseblief Here, vra het in Jesus naam. Amen. In Jesaja 53, nou, ek herkeer al nog op kant, maak op dat, Jesaja 53. Jesaja is in het Oude Testament, Psalms, Spreuke, Spreuke en Bybel. Ok, nou, elkeen van ons weet van Jesus. Jy kan nie sê, jy weet nie van Jesus. Dan is jy of doof in die hele kamp, of jy het geslaap dier elke liewe preek wat daar is. Verstaan? Toen ons kan dit goed duidelik, ons allemaal weet wie is Jesus, maar dan kom ek by die vraag, ken jy hom persoonlik? Ken jy hom persoonlik? Nou, dit is die vraag wat jy eerlijk moet antwoord. Dat ek vir jou sê, hoekom? Toe ons gisteravond na die diens, toe gesels ons met 'n paar manne, net een van hulle het geluister wat hulle gesê het. Net een van hulle, of ek denk twee, ek wil nie lekker onthou nie. Nadat Len gesê het, as jy hier uitstap, nadat jy jou hart vir die Here gegee het, gaan en lees Johannes. En natuurlik moet ek polisman speel, ek moet nou gaan kyk waar kryk allemaal weg en al die dinge. Ek kom toe in die kamer en daar lê die man. Hy lê op sy bed, hy is besig om notas te maak. Jy sien hy die uitdaging ernstig opgevat. As jy hart vir die Here gee, is nie iets sommer net nie. Is nie iets sommer net nie. Sal het al getuienis gee, toe denk ek baie aan myself. Ek het ook die kracht gehad om baie die Here uit te loop van die kerk daar die dag nie. Het jy al so ondervinding gehad, dat jy so oortuig was om oor jou sonde, dat jou boude aan die stoel vast sit, dat jy nie kan uitkom nie. Dat jy nie weet waarom toe te hardloop nie. As jy nog nie sondige oortuiging gehad het, luister mooi wat ek vandag vir jou wil sê. Nou ek is nou nie baie slim mens nie, maar ek het op my mond geval, so ek het ook al een spuie.
Okay? Jesaja 53. Wie het geglo wat aan ons verkondig is? Daai vraag is vir ons. Wie het geglo aan wat ons verkondig is? Hierdie hele kamp so ver was die evangelie oor en oor en oor verkondig. Wie het geglo? Wie het ter harte geneem? Hy tog het soos 'n loot voor sy aangesig opgespruit en soos 'n wortel uit droë grond. Hy het geen gesalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aanskou aansien nie en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy was verag deur die mens, verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankhede. Bekend met krankheid, ekskuus. Ja, soos een vir wie mens sy gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. 'N man wat bekend is met krankhede. 'N man wat verlaat is. Jy weet, ek dink vir my, ek sien hom vir my vriende, my moet verkoop vir geld. Nee. En dit sal my breek. Die binnekring van Jesus. Toe Jesus die kruispad stap, was het alleen. Die wat groot mond was en gesê het, ek sal nooit die verlaat nie. Ek sal nooit die verraai nie. En die Heer van gesê, 3 keer geneem. 3 keer. Nee, nooit nie. Ons is baie keer. Nee, nooit nie. Ek sal nooit dit doen nie. Tot ons in die donker hoekies kom. Van doen ons het sommer 3 keer. Toe ek by die Here uitgekom het, het daar iets ongeloofliks in my lewe gebeur, wat bitter min mense kan begryp. Ek het gedink, as jy met my gepraat oor Jesus, het ek gedink, jy's gek. Want vir wat sal 'n man vir my sterf? Vir wat? Wat maak my so spesiaal? Ek het bose goede aangevang, slegte dinge gedoen. Wat maak my so spesiaal dat hy my sal red? Hoekom? My pa se sending, ek het die goed vir my vingerpunte af. Nou, ek skaam my dood wat ek nou vir jou gaan sê, maar dit het my getref. Ek is by 'n partytjie, matriek het by mekaar gekom, ek en 'n klomp vriende. Ons het die dwarms in die hande gekry. En ons kan dit nou nie in mense se huis doen nie. So ons sê, okay, dis nou kom ons gaan vir 'n stap. Ons gaan sommer na die parkie toe hier agter. Ons is heel yes, ons gaan parkie toe. Nou ek sit teen my rug, met my rug teen aan 'n gebou en ek besef nie die gebou agter my is 'n kerk. Maar daai tyd het ek anyway nie gehoor nie, maar wat my getref het is, daar was 'n, ek weet nie of jy al by kerke was waar daar so pragtige glas is, dit is soos rooi, geel, ag, dit was ongelooflik mooi geweest. Maar ek was besig met my dinge, soos wat ek die dinge laat, draai ek op en ek kyk, toe was daar 'n massiewe kruis, met 'n hand wat uitgesteek is, wat 'n gat in die middel. Toe vir die eerste keer, toe vang ek my. As gevolg van my, moes hy daardeur gaan. As gevolg van my. Ek het toe niks gesê nie, maar ek het skaam gekry. Toe begin my vriende nou grappe te maak. Toe sê hulle, ja, as die Here Jesus, maar hulle het hom eintlik gelaster, maar as hy nou daar uitkom, dan gaan hy nou so oorsweef van al die dinge. Toe begin my hart ontstel te raak. Maar ek het aangegaan met die goede. En my nie gestop. My hart het my geplaas, maar my nie gestop. Die Here Jesus het deur baie dinge gegaan. Wie ken jy wat bereid is om sy lewe vir jou prys te gee?
Dink mooi. Ek het 'n vriend gehad. Ja, is dit. Ek het 'n vriend gehad. Ek en hy ons het dwelman na laas toe gegaan. En jy weet mos hy's 'n vriend, 'n groot mond altyd. Ja, het sy 'n bullet vir jou vat. Daai dag was dit letterlik 'n toets. Die ou kom op 'n manier, hy sê ons kon hom gaan en sê ons beklei met hom en sê van nou, not a chance, bro. Die ou ruk net so gebeur het. Mense raak soos 'n spook, my knie raak soos jelly, ek wil net mekaar omvat. Wat doen nou, waar is my zombie? Hey, daar is op die fiets, daar. Hi, daar gaat hy. Het letterlik 'n uur voor die bloed, so 'n bloed vir jou vat. Jy kan nie staat maak op mense nie, laat ek dit vir jou roes sê. Eendag gaan jy alleen vir die Here staan. Alleen. Hy gaan vir jou die vraag vra: die lewe wat ek vir jou gegee het vandag na dag, wat het jy daarmee gemaak? Het jy dit gevat? En verlore mense na my toe gebring? Of het jy jouself geëntertein? Dink mooi dan. Het jy by jou eie dinge besig gehou? Nou van vers 9 af tot 12 van Jesaja 53. En hulle het hom op sy graf by die goddelose gegee en by 'n ryke was hy in sy doreloos gegee. Wat hou net gou op die blik verloor en baie ryke was hy in sy dood, omdat hy geen onreg gedoen het nie en geen bedrog in sy mond gewees het nie. Maar dit het die Here behaag. Luister mooi. Luister baie mooi wat hier gebeur. Maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak as sy siel 'n skuldoffer vir wie? Hoekom moes hy 'n skuldoffer word? 'n Skuldoffer aangebied het, sal hy 'n nakoers sien. Hy sal die dae verleng en die welbehaag van die Here sal deur sy hand verspoedig wees. Wees die moeitevolle lyde van sy siel, sal hy dit sien en versadig word. God het gesien hoe Jesus gelei op die kruis. Die enigste man wat regverdig was. Wat het Jesus gedoen? Hy het mense gesond gemaak. Hy het blindes laat loop, blindes laat sien, verlamdes laat loop. Het Lazarus uit die dood ooit opgewek. Wat het Barabbas gedoen? Dink aan. Hy was 'n bendeleier, hy was 'n moordenaar. Dit het God behaag om Jesus te verbrysel. Nie omdat God siek is nie, nee. Binne elkeen van ons is daar 'n boosheid wat ons mee gebore is. En die boosheid se naam is sonde. Net vir interessantheid, weet jy wat beteken sonde in Grieks en Hebreeus? Om die teken te mis. Hè? Pas nie nog ons by Glenn se storie van gisteraand nie. Om die teken te mis. Dit het God verhaag om God, om Jesus te straf vir ons. Die eerste vers wat by my gedagtes inkom elke keer wat ek daaraan dink, mense kan met my stry, waar hy nie. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy nie sy eie seun gespaar het nie. Hy het hom nie gespaar nie as gevolg van elkeen van ons wat hier so sit. En toe ek klein was, nou my pa, hy het altyd probeer, weet, vir my wys die Here bestaan. En nou, die Bybel sê ons moet geloof hê soos 'n kind. Nie soos 'n kind word nie, jy moet geloof hê, jy moet in God die Vader vertrou soos 'n kind in sy pa vertrou, as hy klein is. Nou my pa sê vir my, Hendrik, hoekom
Ons het 'n swerm bye nes wat in ons huis ingetrek het. Dis gaals, hy goed is mal. Draai weg harde verby en ek was ook nog ons 'n lekker ronde laat het daai tyd gewees. So ek sou dit nie ver gemaak het. En daar was ook 'n swembad binne. Ek kan nie lank oor asem nie. My pa sê dit vir my, "Andre, hoekom vra jy nie vir die Here Jesus nie? Vra jy vir die Here om die bye weg te vat?" Die ding is, vandag dink ek aan, ek wonder of my pa actually geglo het wat hy vir my gesê het. Maar hy het een ding geweet. Ek sal my pa by sy woord vat. En ek gaan toe op my knie en ek sê, "Here Jesus, dankie vir mamma en pappa, verby die bytjies, klap, punt." Nie groot woorde nie, nie snaaks woorde nie, so het dit gebeur. Die bye was weg, die bye korf was weg, alles is weg. Maar weet jy wat het my getref? Toe ek daar uitloop, saam met my pa, en nou my pa is 'n blok van 'n man, hy's 'n groot man, hy moet klein hier rond. Maar daai tyd was ook lekker vet geweest, hy was soos 180 daar rond, groot man. Hy was in die polisie, baie jaar. En daai tyd toe voel my pa dieselfde lente as ek. Maar daar was iets groter as my pa daar. Die eerste keer toe ek my getuienis gegee het by Houtbaai. Nou Houtbaai is 'n teerling gemeenskap. Ja, dit is chaos. Dwelms, drank, boerdery, alles oral te doen. Nou, ek het saam met teerlinge groot geword. My getuienis by Houtbaai was, die Here het my lekker gemaak. Die studente lag vir my, hulle dink hierdie man weet nie wat hy sê nie. Maar dit is presies wat hy in my hart gedoen het. Daai krankheid, daai boosheid, het hy kom verander en hy het my vrede gegee. Hy het my lekker gemaak. Hy het my vrede gegee. Natuurlik het die mense gedink ek was ongereed om preek oor my verjaar wat ek by die Here moet kom. Was nou maar so. Ek het gesien. Maar soos wat ek die wêreld ingegaan het, my pa was amper nooit by die huis, net permanent gewerk. My ma ook, hulle is altyd in die polisie, so ek het maar my kans gevat. Op die ouderdom van 6 het ek my ouma se sigarette gesteel, het ek begin rook. 6 jaar. Jonger as jy. Maar weet jy wat? Ek het my oma voor my sien doodgaan. Sy het in verseem gehad. My oupa, selfe storie. Dis my ma se. Ek het die gevare van rook geweet, maar ek het aangegaan want ek nie gehoor het. Aan my pa se kant was my pa se pa ook verslaaf op die lus. Hy was op die ou einde vermoor, toe gooi hulle hom in die drein. Ek het geweet wat drank doen. Nou my pa se ma is ongelukkig dood aan kanker. Maar ek het hulle geken toe ek baie klein was. So ek het nie eintlik nou weer daai hartseer in my daaroor nie. Maar ek het geweet wat se einde van die rook. Ek het geweet wat se einde van die drank. Maar het dit my gestop? Nee. Hoekom nie? Want ek wou. Ek wou dit. Daar is iets binne in die mens wat hom laat sondig. Jyself. Dit was een keer by 'n dronk in Polsmoor. Nou ek het alleen gegaan die dag. Maar dit was vir my lekker gewees. Ek het dit lekker gevind om Polsmoor toe te gaan. Nie om op hulle neer te kyk nie. Om hulle te omhels. Om vir hulle te sê daar's hoop. Was 'n laaite daar in die juveniles. So van 14 af 18 toe, né? As ek dit reg onthou. 16 daar. As 'n seentjie daar is, hy's in die bendes, hy's in 'n gang. Hy het twee mense gekap met 'n byl, doodgekap. Doodgekap. Wat hom nie geplan het. Maar weet jy wat, daai laaite het by die Here uitgekom daai dag. Want dit was op 'n afnaweek, die foks het my moeilikheid gegee, alles het. Ons het so sapkar gehad, nê. Die ding se springs het nie of wat se soks het nie lekker gewerk nie. So as jy daai ding ry en dan lyk dit of jy op die see is. So dodgy was hy kar. So as jy nou moet breek, moet jy breek
Jy moet die kar basis amper in die reverse sit om te breek en die hand in en hoop en bid dat die ding stop. So as jy 'n rooi lig aan die ander kant sien, moet jy daar bo begin die ding basis die kar afsit en laat dan net vir die hoop en bid hy stop en tref jou kar. Dis die foks. Daar ding met my vryshard. Een keer ons ry op basie waterpyp. Nou ons kom net van Tafelberg af. En almal baie en baie en ek en Ludolf, ons baie maar terug, ons weet nie wat aangaan. Toe ons weer kyk, hier staan die bonnet amper aan die brand, het ek rook en ons weet nie wat aangaan nie. Ons het 2-5 liters water en ons soos wat ons water uitgooi, hoor ons het toe kom ons agter, ons het iets gekap en toe kap daai hele waterpyp af. Deur die genade van die Here het ons by Glenmar uit. Ek weet nie hoe nie, maar die Here het ons gehelp. Maar nou, so ek gaan te Bosmoor toe, en die naai, hy sê ek so. Maar jy kan sien, hy is doodjie. Hy is een kortje. Maar jy kan sien, hy is gevaarlik. Nou, omdat ek my kleerlinge groot geword het, is ek nie bang vir hulle. Want ek weet, ek sê vir hom loop, ga weg. En hy kom, ek sê, nee man, my mond, wat sê. Hy sit toe, hy raak toe rustig. En hy bring die boodskap oor die Here Jesus. Hoe hy sy plek kom vat het. En hy gebruik die voorbeeld van Barabbas. Die moordenaar. Ek sê, God het jou plek kom vat. Halfpad deur toe breek hy man. Dit was net die Here se genade. Wat daai man gebreek het. Maar weet jy wat het my getref? Ek kan nou gedog, jy weet, omdat soos wat ek kleerlinge ken, een oomblik is hulle diep geestelik, die volgende oomblik is hulle weer groot sondaars. So, ek het nou weer gedink, weet jy, dit is nou maar so, niks gaan lief van word. Moet nooit ooit dink, die Here doen al wat werk. Het ek hier niks. So ek sit toe daar, en ek sê toe, en dit was een groot sel. Dit was die enigste wat hulle, dit was een groot sel. Seker met makkelijk 60-70 van hulle dal. Moord en roof en verkrachting en alles, hulle sluit die ding achter jou toe. Daai klein laaitie, klim hy die weer in. En hy skree die haai eindste woorde, die Heer het my lekker gemaak. Hy het my vry gemaak en hy skree. Haai trompe water sê, soos man, hy sê, soos jy, hy het my vry gemaak. Ek het hom nooit meer daarna gesê. Maar dit was vir my ongelooflik gewees. Is jy bereid om so vir die Here te getuig? Dis 'n vraag. Maar in geval, soos wat ek deur hoërskool gegaan het, het ek my lewe verwoes. Nou, ek is gebore met disleksia. Soos julle opgetel het, ek sukkel met my morsdokumente lees. OK? So moet ek dit doen.